Goeiemôre graad 10 en welkom terug by ons online lesse. Ek kyk vandag na hersiening van die openbare sektor. Baie belangrik wat jy vanuit hierdie les uit moet neem, wat ons in matriek ook baie op fokus, is jou minimum loone, jou maximum pryse en jou minimum pryse. Ons sal in die grafieke kyk en dan ook 'n volledige bespreking daaroor hê. Maar baie belangrik vir my dat julle sal oplet en julle notas sal vat op daai drie punte. As ons kyk na die redes vir ingryping deur die openbare sektor, hoekom is dit nodig vir hulle? Dit is om verbruikers teen ondoeltreffendhede soos monopolie te beskerm, om ongelyke geleenthede te voorkom, om welsyndienste soos gesondheid en onderwys te kan voorsien. Ook om teen onbillike pryse te waak, om regverdige behandeling van werkers te bevorder en uitbuiting te voorkom. Dus stel die staat minimum loone en maksimum werksure vas, om strategiese ondernemings te beheer, byvoorbeeld die opwekking van elektrisiteit en die voorsiening van water. Hoe gryp die openbare sektor in die ekonomie in? So ons het net gekyk hoekom hulle moet ingryp, nou kyk ons hoe hulle dit doen. Hulle doen dit deur die handhawing van geregtigheid, reg en orde en die beskerming van eiendomsregte, deur die invordering van belastings, deur die besteding van belastinggeld met behulp van die regeringsbegroting, deur die besit van aandele in sekere maatskappye soos byvoorbeeld Transnet, deur die lewering van sekere dienste soos onderwys en gesondheidsorg, en deur die beïnvloeding van pryse van sekere goedere met prysplafonne en vloerpryse en subsidies. Die regering beïnvloed pryse en veelhede in die mark deur die volgende, deur die vaststelling van maksimum pryse, dit is mos nou jou prysplafon, dit is dan nou pryse onder die ewewig, die vaststelling van minimum pryse is vloerpryse, dis enige prys bo die ewewig, en dan die subsidiering van sekere produkte en aktiwiteite en dan belastingheffings op sekere produkte en aktiwiteite. Nou kyk ons na die soorte ingrypings deur die openbare sektor, direkte belasting en indirekte belastings, baie belangrik, dit gaan jy ook nog doen in graad 12. Direkte belastings is geld wat individue uit hul loone of salarisse of wat maatskappye uit hul winste aan die Suid-Afrikaanse inkomstediens betaal. Die belastingbetalers en saakondernemings het minder geld om dan te bestee. Mense het minder besteedbare inkomste of minder netto inkomste en dan belastings veroorsaak dat die vraagkolomme na links skuif. So al wat dit beteken is, omdat jou mense dan nou minder besteedbare inkomste het, is hulle vraag na sekere goedere en dienste dan nou minder want hulle kan dit nie alles bekostig nie. Dan kyk ons na indirekte belasting, dit is belastings wat op goedere en dienste betaal word. So ons kry belasting op toegevoegde waarde, dit is 'n voorbeeld van 'n indirekte belasting en dit word gehef as 'n persentasie van die prys van 'n item, wat nou tans 15% is. Eenheid prysbelasting, dis belastings op sigarette en alkohol, en is 'n eenheidsprysbelasting of ook anders 'n aksynsbelasting. Dit is 'n vaste koers per eenheid ongeag wat die prys van 'n produk is. Dan kyk ons na die redes vir indirekte belastings. Dit is om die inkomste van die regering te verhoog. Byna 40% van die inkomste van die regering kom uit indirekte belastings. Om die vraag na 'n produk te verlaag, omdat die BTW of aksynsbelasting wat 'n mens op 'n produk moet betaal, die prys van die produk verhoog, koop mense minder van daardie produkte. En so ook ons praat dan van 'n eksternaliteit of meer 'n negatiewe eksternaliteit, dit is nou goedere soos drank en sigarette, waarop daar nou belasting betaal moet word om mense te ontmoedig om daai produkte te koop. Aksynsbelasting verhoog die pryse van ingevoerde goedere, wat Suid-Afrikaners dus aanmoedig om eerder plaaslike vervaardigde goedere te koop. Dan kyk ons nou wat se gevolge het indirekte belastings. Albei die vorme van indirekte belastings het dieselfde gevolge op die besteding van verbruikers. Jou indirekte belasting soos BTW of aksynsbelasting maak seker produkte duurder, dis om koop verbruikers minder daarvan. So jou vraag na die produk neem af. Jou sake ondernemings verkoop minder goedere of dienste want daar is 'n kleiner vraag na hul produkte. Mense koop plaaslik vervaardigde goedere eerder as ingevoerde goedere.
Want aksynsbelasting maak die ingevoerde goedere duurder. Nou, mense het minder geld om te bestee, so hulle besteebare inkomstes neem af. Dan kyk ons na subsidies. Jou regering ontvang geld deur belastinginvordering en gebruik dan van hierdie geld om subsidies te gee ten einde arme mense te help om goedere te koop en so ook om produsente te help om basiese produkte teen billike pryse te voorsien. As ons kyk na die subsidies aan verbruikers, dit is om verbruikers aan te moedig om meer van 'n sekere produk te koop. Die vraag na daardie produk sal dus toeneem. Jou regering gee aan verbruikers subsidies deur die indirekte belasting op 'n produk te verlaag en regering gee ook partymal aan verbruikers subsidies in die vorm van koopbewyse of toelaag vir die koop van bepaalde items. Dan kyk ons na subsidies aan produsente. Jou regering betaal 'n bedrag geld aan die produsent op voorwaarde dat die produsent dan die produk of diens teen 'n laer prys aan verbruikers verkoop. Hoe kry hulle dit reg? Die geld wat hulle dan nou van die regering af ontvang, wat dan die subsidie is, help dan om hulle koste per eenheid dan nou goedkoper te maak, so hulle insette is goedkoper, so dan kan hulle dan nou goedkoper pryse aanbied aan die verbruikers. Die regering betaal dikwels subsidies aan boere sodat hulle goedkoper kos kan produseer. Die Suid-Afrikaanse regering het vroeër die prys van brood gesubsidieer. Subsidies help jou arme mense. Die regering betaal subsidies aan produsente in sekere sektore van die ekonomie in die vorm van kontant of in die vorm van 'n belastingvermindering om hulle aan te moedig om goedere uit te voer. Nou kyk ons na die redes vir plaassubsidies. Jou boerdery is 'n riskante onderneming aangesien boere natuurlike risiko's soos droogtes, oorstromings en siektes van gesaaides op diere moet uitproduseer. Jou boere het baie hoë insetkostes in die besonder diesel, plaasmasjinerie, besmetting en plaas af en plaagdoders. Boere is noodsaaklik vir die voedselsekerheid van 'n land. En dan kyk ons nou hoe subsidies die ekonomie kan benadeel. Subsidies meng in met die werking van 'n markekonomie en 'n regering betaal subsidies op om die pryse en of hoeveelhede van goedere en dienste wat verbruikers van produsente koop te verander. Dan kyk ons na welsyn. Baie regerings gee elke maand welsyntoelae aan mense wat nie kan werk nie. Voorbeelde van welsyntoelae sluit in ouderdomspensioene, ongeskiktheidstoelaas en kinderhoudtoelaas. Welsyntoelaas is 'n vorm van oordragbetaling. Omdat jou armoede so 'n wydverspreide probleem in Suid-Afrika is, dink baie mense dat die regering ook 'n basiese inkomste toelaag vir alle arme mense moet gee. Soms betaal die regering welsyntoelae aan produsente sodat arme mense daarby baat kan vind. Dan kom ons by baie belangrike werk. Nie dat die vorige nie belangrik was nie, maar hierdie wil ek spesifiek op fokus, sodat jy dit al van graad 10 af onder die knie kry. Dit is maksimum en minimum pryse. Minimum pryse word dan ook genoem jou vloerpryse. Minimumpryse word ook genoem jou vloerpryse. Ons sal net na die slide kyk na die grafieke. 'n Vloerprys is 'n gewaarborgde minimumprys vir 'n sekere produk of diens. So in die verlede het die regering die pryse van landbouprodukte beheer deur 'n minimumprys vas te stel. Dit is gedoen om die boere in die landbousektor te hou en vir hulle 'n hoër inkomste te waarborg. As die vloerprys onder die ewewig is, sal dit geen uitwerking op die vraag of aanbod van daardie produk hê nie. Maar as die vloerprys bo die ewewigsprys is, sal daar 'n uitwerking wees. 'n Vloerprys het gewoonlik die volgende gevolge. Daar sal 'n surplus van die items wat deur 'n vloerprys beheer word. As daar 'n surplus is, sukkel die produsente om hulle produkte te verkoop en jou verkopers probeer dikwels afslag in verskillende vorms aanbied net om van die surplus ontslae te raak. Dan kyk ons na maksimumpryse of plafonpryse.
Dit is die wettige maximumprys waarteen 'n sekere produk of diens verkoop kan word. Dit verseker dat arme mense dit steeds kan bekostig om daardie produk of diens te koop. As ons kyk na die uitwerking van prysplafonne, as die maximumprys of prysplafon bo die ewewig is, sal dit geen uitwerking op die vraag of aanbod van daardie produk hê nie. Maar as die prysplafon onder die ewewig prys is, sal die prysplafon 'n uitwerking hê. As ons kyk na die volgende, gevolge wat die prysplafon het, daar is 'n tekort aan items wat deur 'n prysplafon beheer word. Dit veroorsaak die ontstaan van 'n onwettige mark vir daardie bepaalde produk. Die swart markprys van daardie produk is hoër as die normale markprys en 'n deel van die prys wat deur die verbruiker betaal word, gaan na die swart markverskaffer en nie na die oorspronklike verskaffer nie. Dan kyk ons na regering produksie. Die openbare sektor verskaf gewoonlik produkte en dienste teen 'n laer koste of gratis. En dit beteken dat meer mense hierdie produkte of dienste sal gebruik. Die vraag na hierdie produkte en dienste neem ook dus toe. Dan kyk ons na minimum loone, baie belangrik. Dit is die laagste loon wat wettiglik aan enige werker in 'n bepaalde sektor betaal kan word. Die minimum loone beskerm die werkers in bepaalde sektor teen uitbuiting en verhoog die inkomste en lewensstandaard van uiters arm en kwesbare mense. Die vaststelling van 'n minimum loon het dikwels net die teenoorgestelde uitwerking. Die vraag na werkers daal omdat baie werkgewers nie kan bekostig om die hoër minimum loon te betaal nie. Die gevolg is groter werkloosheid en meer mense sonder 'n inkomste. So hier het ek nou vir jou die grafiek bygesit. Jy moet hom so vir my kan teken. Daar waar my mark in ewewig was waar my loon was. So dit is dan 'n W en dis my hoeveelheid arbeiders in diens. Nou skuif die regering die minimum loon op. So kom ons sê W was R20 'n uur. Nou by W1 is dit nou R30 'n uur per werker. So jy gaan nou daar vir my die reguit lyn gaan trek en daar waar hy dan my vraag en my aanbodkurwe sny, sal jy dan nou dadelik 'n lyn aftrek. So al wat dit nou vir my sê is van Q na Q1. Dit sal dan nou my vraag wees want hy sny my vraagkurwe. So die vraag na jou arbeiders as gevolg van 'n minimum loon sal dan nou verminder. Net soos wat dit daar gesê het, omdat die werkgewers nie meer daai pryse kan bekostig nie, want hulle insetkostes gaan nou meer wees. Maar in teendeel, by my aanbodkurwe, sal dit nou van Q na Q2 toeskuif, wat beteken daar gaan ons nou meer arbeiders die mark toetree, omdat hulle dan nou kan werk vir 'n groter loon. So daar nou byvoorbeeld 'n surplus arbeiders in die mark wees, maar 'n tekort van vraag na arbeiders. Dan kyk ons na produksie. Die openbare sektor produseer twee soorte produksie. Ons kry openbare goedere. Dis wat deur die gemeenskap of samelewing gebruik word, byvoorbeeld straatligte, paaie, klinieke en biblioteke. Dan kry ons meriete goedere. Dit is goedere of dienste wat tot voordeel van die gemeenskap in sy geheel is, maar wat nie vir 'n private maatskappy winsgewend is om te produseer nie. Byvoorbeeld inenting van babas en siektes. Jy kan ook sê meriete goedere is dan nou goedere soos onderwys en gesondheid sorg. Nie meriete goedere as hulle dit vir jou vra, dit is dan nou goedere wat in oormaat geproduseer word, maar wat eintlik sleg is vir die samelewing, soos byvoorbeeld sigarette en hierso het ek vir jou 'n paar 8-punt vrae wat jy dan nou 'n foto van kan neem en dan dit so in jou boek oorskryf en dan dit so gaan leer. Onderskei duidelik tussen prysplafonne en prysvloere. So baie belangrik dat jy dit so kan onderskei wat is die verskil. Ons gaan nou hierna net kyk na hoe die grafieke ook lyk. En dan minimum loone is 'n goeie voorbeeld van vloerpryse. Ontleed hoe minimum loone tot groter werkloosheid kan bydra.
Ons het nou net ek het nou net vir julle verduidelik hoe dit tot groter werkloosheid kan bydra as gevolg van die verhoging in die loone kan werkgewers dit nou nie meer bekostig nie. En sal daarom ons nou dan 'n kleiner vraag na arbeiders wees en daar gaan 'n surplus arbeiders in die mark wees omrede hulle nou wil werk om daai groter loon dan nou te ontvang. Minimumloon is ook een manier waarop die regering kan ingryp in die markte, bespreek kortliks vier ander maniere van ingryping deur die regering. Asseblief neem 'n foto en dan kan jy dit vir my dan in jou boek so doen as 8. Vraag. Hierso is nou die minimum en maximum pryse. 'N maximum prys is nou noem ons ook 'n plafonprys. So maklik om te onthou, plafon is altyd veronderstel as jy nou in 'n kamer staan is die plafon bo en die vloer is onder, maar in hierdie geval draai hy om. So jy staan eintlik op jou kop. So jou maksimum prys wat dan nou jou plafonprys is, is onder die ewewig. Wat beteken dit? By P en Q is waar 'n melkprodusent byvoorbeeld normaalweg sy produk sou verkoop het. Nou sê die regering, 'n melkprodusent mag net prys P1 vra. So kom ons sê P was R10, maar nou sê die staat nee, jy mag melk teen 'n liter net verkoop vir R5. So, dit is nou net om mense, om jou armer mense dan nou te help om daai noodsaaklikhede te kan bekostig. Maar jou produsent sal dan nou minder begin produseer om rede hy nie so baie geld daaruit gaan kry nie, want dit kos hom dan amper eintlik geld om alles dan nou deel te produseer teen daai lae bedrag. So jou aanbod kurwe sny hy dan nou by Q1, wat beteken my hoeveelheid sal dan nou daal en die vraagkurwe raak meer, want mense wil mos nou meer melk hê maar is teen 'n goedkoper prys. So enige plek van Q1 tot Q2 sal ons nou 'n tekort ervaar, wat beteken kom ons sê dat first come first serve, wie ook al eers die melk kry, het die melk. As jy te laat is, gaan daar nie meer vir jou melk wees nie, want hulle produseer net teen 'n sekere hoeveelheid. Wat die tekort dan nou gaan veroorsaak is dat daar dan nou 'n swart mark vir byvoorbeeld melk sal plaasvind, waar jy dan nou baie duurder pryse gaan betaal net om melk in die hande te kry. Dan kry ons ons minimumprys, wat dan nou ook bekend is as ons vloerprys. Ons het staan nou op ons kop in die kamer, so die vloerprys is bo die ewewigslyn. Waar Q en P gelyk is aan mekaar. Okay, so wat beteken minimumprys? As ons praat van 'n mielieboer, 'n mielieboer het gewoonlik by Q geproduseer en hy het P se prys gekry. So kom ons sê vir 1 ton het hy byvoorbeeld R1000 gekry. Nou sê die regering, die minimumprys wat daai boer kan kry per ton is R1500. Hoekom so? Sodat ons dan nou die boere kan aanmoedig om in die mark te bly, want dan beteken dit hulle gaan nou 'n groter wins maak. Waar hulle voorheen net R1000 per ton gekry het, kry hulle nou R1500. Hulle kan nie minder as R1500 kry vir daai produk nie. So wat sal nou gebeur? Ons aanbod vir mielies sal dan nou styg van Q na Q2 en ons vraag sal dan nou daal van Q na Q1 omrede dit nou gaan half duurder wees om dan nou meel aan te koop. Dit beteken dat daar dan nou 'n ooraanbod is, wat beteken daar is 'n surplus mielies in die mark. Wat sal beteken dat die regering daai mielies sal moet oorkoop by die boere en dit dan nou op plaaslik of internasionale markte moet gaan verkoop. Hoekom doen of hoekom stel die regering minimumpryse daar as gevolg van die rede dat noodsaaklikhede soos byvoorbeeld mielieskoring en so voort ons eerder in oor in oorvloed wil hê as wat daar 'n tekort is, want dit is dan 'n basiese behoeftes wat bevredig moet word soos byvoorbeeld voedsel.
Nog een paar vrae. Motiveer waarom die regering minimumprys in die mark implementeer. Jy kan daar deurgaan. Gee een volledige bespreking van die redes waarom die regering subsidies toestaan. En dan met behulp van een grafiek illustreer hoe een subsidie op melk, die melkproducent en die verbruiker sal beïnvloed. Okay, baie eenvoudig, subsidie, dit beteken ons nou my inzetkostes gaan nou, ons nou minder wees, want die regering geef my geld. So die subsidie sal dan veroorsaak dat ons aanbodkurwe naar rechts skuif, so ons gaan ons nou meer aanbied. Wat sal gebeur met ons prys? Ons prys sal dan nou daal. So daar kan jy vir my gaan aandui, subsidies sal my aanbodkurwe van A na A1 toeskuif, wat beteken my hoeveelheid gaan meer raak en wat my prys gaan afbring. Onthou, dit help dan nou die produsent, want dit is goedkoper vir hom om dan nou te produseer, maar dit help ook so die verbruiker om rede die prys van melk dan nou sal daal. Baie dankie graad 10's, julle moet 'n lekker dag hê. Ek hoop julle mis ook daarin die skool. Julle het nou my les so 2 keer die klok oorlei. Kan nie wag om julle weer ook hier by ons te hê nie. Lekker dag verder, tot ziens.